Goeiemôre liefdes. Dis dis Woensdagoggend en ons kyk in die woord hoe hom tree te gee. En vanmôre kom ons by daai baie bekende gedeelte van Petrus en Jesus en daai stormagtige see. Ek lees vir ons uit Matteus 14 net so 'n paar verse. Met dagbreek die volgende môre het hy dit is Jesus uh op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe sy disippels hom op die see sien loop Het hulle groot geskrik en gesê, dis 'n spook van angs het hulle hart begin skreeu. Maar Jesus het dadelik met hulle gepraat en gesê, "Wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie." Toe sê Petrus vir hom, "Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom." "Kom," sê Jesus. Petrus het uit die skei uit geklim op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe groot hoe, hoe hoe sterk die wind is, het hy bang geword en begin sink en uitgeroep: "Here, red my." Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek om gegryp en van hom gesê: "Klein gelowige, waarom moet jy begin twyfel?" Dit was nog al 'n snaakse nag gewees het hierdie wat hierdie disippels dink dit is 'n spook wat hierna hulle toe nader tree van daar Petrus se absolute groot bewondering en sy wens om ook te kan tree soos Jesus tree want Jesus tree bo op die water. En Jesus sê: "Kom." Ek weet nie hoeveel van ons, ek en jy, uh sou uit daai skei het geklim uit en daai storm sien op baie water probeer loop het nie, maar Petrus het. En dis die belangrikste eerste tree wat hy kon gee is om net daai eerste tree te neem, om net oor die rand van die boot te klim. Dis al reeds 'n oorwinning. En dit is waar vir ons stel was om 'n om 'n journey te begin, om 'n wonderweg te begin, om 'n belewenis te begin. Wat effe vir die lees van sy lewe kan aanhou en ons lees hy het op daai water geloop, reguit na Jesus toe. Totdat hy begin rondkyk het. En dan weet ons wat gebeur. Vrees oorval hom, angstigheid oorval hom. Die werklikheid van die omstandigheid oorval hom. En hy sink. Maar nogtans hy die tree gegee. Die eerste een oor die rand van daai boot. En dan elke treukie nader en nader aan Jesus. Elke treukie nader en nader aan 'n reuse ervaring van hom te kan sê ek is 'n mens wat al op die water geloop het. Tree word gegee in absolute vertroue. Want hoekom het hy gesink? Komat hy gesien het hoe erg dit rondom hom is, hoe die golwe regtig lyk, hoe die wind regtig klink. Die realiteit daarvan het hom gekelder. En hy het nie meer vertrou nie. Hy het nie vertrou op die enkele figuur wat bo-om staan en iets doen wat die see nie kan doen nie en wat die wind nie kan doen nie. Hier voor hom is Jesus wat op die water loop. Die oorwinnaar oor over al die natuurgmagte, oor al die natuurkragte, oor al die natuurwette maar sy werklikheid kelder hom. Hy het nie meer vertroue nie en Jesus noem hom klein gelowige. Hoekom het jy so min vertroue? Wil jy die treë wat jy elke dag gee? Skyfel jy bang deur die wêreld? Loop jy maar versigtig en kyk hier en kyk daar. Bly jy partykeer maar van sekerde dinge en plekke en situasies af weg want jy ken die natuurwette rondom dit. Want jy weet hoe erg dit kan gaan as iets sal fout gaan. Jy sien dan verloor ons fokus. Dan verloor ons vertroue en dan sink ons soos klein gelowiges. Die Hebreërskrywer sê is mooi, baie bekende teks in Hebreërs 12 terwyl ons nou so grootskaalige geloofsgetuis rondom het. Laat ons die wedloop wat vir ons voor lê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van ons geloof. So ons kan hier in die wêreld stap as ons op hom gefokus is. En dit kan 'n wedloop wees en dit kan 'n hard wees en dit kan moeilik wees en dit kan uitputtend wees, maar ons kan dit doen. Want ons oë is op hom gefestig. En die groot rede hoekom die Hebreërs skrywer skryf dat ons hierdie oë so gefestig moet hou op Jesus standaar sodat jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. Hoe lyk dit met jou geestelike krag? Hoe lyk dit met jou geestelike fiksheid? Hoe lyk dit met jou geestelike deursettingsvermoë, jou stamina? Of het jy ook al bietjie begin sink? Dit is natuurwette, die politieke wette, die landswette, die werkswette die grense wat jy vir jouself gestel het. Is dit besig om oor jou oran te oordry om te kry sodat jy nie op water kan loop met die oog gefestig op jou redder Jesus Christus nie. Ek hoor nog steeds vandag die stem van Christus wat sê soos hy vir Petrus gesê het. Kom. Geliefde mag jou oog so gefestig wees op Jesus. Mag jou vertroue so standvastig wees om dat jy net op een plek kyk dat jou water kan loop. Shalom.